Goeiemôre. Vanoggend behandel ons die laaste wet van die 8 wette van kwartaal 1. En die laaste wet is die wet op verbruikersbeskerming. Kom ons kyk net gou wat het ons nou al alles gedoen. Ons het reeds die wet op vaardigheidsontwikkeling, arbeidsverhoudinge, gelyke indiensneming, basiese diensvoorwaardes, vergoeding vir beroepsbeserings en siektes, breedgebaseerde swart ekonomiese bemagtiging en die nasionale kredietwet afgehandel. Die 8ste wet is die wet op verbruikersbeskerming. Kom ons kyk net gou wat sê die eksamenriglyn. Soos met al die ander wette, moet ons kan doen die doel van die wet, die impak van die wet op besighede, optrede wat as diskriminerend beskou word, strafmaatreëls of die gevolge as die wet nie nagekom word nie, maniere hoe besighede wel die wet kan nakom, en dan hier by die wet op verbruikersbeskerming het ons ook die regte van die verbruikers volgens die wet op verbruikersbeskerming. Die wet op verbruikersbeskerming is 'n wet wat baie lande het, of die meeste lande in die wêreld, het 'n wet soos die wet op verbruikersbeskerming. En uit sy naam kan jy aflei dat dit gaan daaroor dat ons wat verbruikers is, beskerm word teen die wet. Nou natuurlik, ons het regte wat die wet ons gee, wat ons beskerm, sodat ons nie te nagekom word of skadelike produkte of dienste koop nie. En hierdie regte wat ons het, word dan beskerm teen die wet. Dit is natuurlik belangrik vir mense wat byvoorbeeld allergieë het ensovoorts. Dit is ook die wet waar die etikette of die inligting op die produkte vandaan kom. Dis hoekom dit nou op die produkte is. En natuurlik moet ons beskerm word, want 'n mens kry baie gevaarlike produkte wat 'n mens fisies kan beseer, wat giftig is, brandbaar is. As dit in jou oë kom, kan dit jou beskadig. En dan natuurlik is daar die bedryf soos die skoonheidsbedryf, waar daar byvoorbeeld van hierdie produkte op diere getoets word. En hierdie wet stel ons as verbruikers in staat om dan te kyk waar kom hierdie produkte vandaan, hoe is dit vervaardig, wat is byvoorbeeld die land van oorsprong, sodat ons meer verantwoordelike verbruikers kan wees. So die wet gaan daaroor om hierdie regte wat ons het te beskerm en ons ook te beskerm teen skadelike produkte wat ons moontlik fisies kan skade aandoen en om ons die reg te gee om inligting te kry oor die produkte, waar dit vervaardig word en hoe, sodat ons meer verantwoordelike verbruikers kan wees. Dan natuurlik ook die advertensies. Die wet beskerm ons teen al die onetiese advertentiepraktyke, misleidende advertensies, advertensies wat vals inligting verskaf ensovoorts. So die wet op verbruikersbeskerming spesifiek geontwerp om ons as verbruikers te beskerm. Kom ons kyk eers na die doel van die wet. Soos ek nou reeds gesê het, dit bevorder verantwoordelike verbruikersgedrag, sodat ons weet waar kom ons produkte vandaan en hoe is dit vervaardig. Die wet maak ook voorsiening vir die daarstel van die nasionale verbruikerskommissie. So as mense 'n probleem het, of as mense 'n probleem het met 'n produk, dan is die nasionale verbruikerskommissie daar en 'n mens kan daar gaan klagtes indien. Dit versterk ook die kultuur van ons verbruikersregte, sodat ons weet wat is ons regte en daarop kan staan. En dan is daar nasionale standaarde wat gestel word om ons te beskerm. Dit stel ook verbruikers en besighede in staat om dispute regverdig op te los. So as daar 'n probleem is met 'n produk, of jy het skade gelei as gevolg van 'n produk, dan kan ons dit meer regverdig oplos. En dan dit bemagtig ons as verbruikers om regstappe te doen, as ons verbruikersregte dan geskend word. En dan beskerm ons dit teen gewetenlose besighede, soos byvoorbeeld 'n wegloper franchiser, mense wat oornag sommer verdwyn. En dit keer dat hierdie verskaffers van goedere en dienste ons nie mislei nie. En dit gee riglyne sodat ons
beter inligting het, sodat onregverdige sakepraktyke verbied kan word. Natuurlik beskerm dit natuurlik ook ons veiligheid teen gevaarlike produkte, en nou is daar wette wat presies sê hoe moet die transaksies wat ons aangaan benader word en afgehandel word, en dan verseker dit dat ons toegang het tot inligting, sodat ons ingeligte besluite kan neem. Byvoorbeeld, daar is baie sterk verbruikersgroepe wat hulle nou keer dat mense verder toetse doen, byvoorbeeld op diere vir die kosmetiese bedryf. En dan beskerm dit verbruikers teen kontrakte wat onregverdige bepalings bevat. Soos wat jy kan sien, die wet op verbruikersbeskerming om ons as verbruikers te beskerm teen al hierdie gevaarlike produkte, ons inligting te gee en ons 'n manier te gee om te kla en regstappe te neem as ons regte te nagekom word. Die doel van die wet. Die vragies was deel van 'n lang vraag in Junie 2016, beskryf in breë trekke die doel van die wet, beskryf in breë trekke die doel van die wet. So nou kan ons doen die doel van die wet op verbruikersbeskerming. Volgende gaan ons kyk na die impak van die wet op besighede. Nou die positiewe impak is, besighede word nou teen oneerlike mededingers beskerm. Met ander woorde, die wet geld vir al die besighede eweveel, en nou kan besighede nie met hierdie onetiese praktyke onregverdig meeding nie. Dit keer nou ook dat groter besighede kleiner besighede kan ondermyn. En natuurlik, as die besighede aan die wet voldoen, dan gaan hulle meer loyale verbruikers hê, omdat 'n mens weet, jou regte word in ag geneem en jou regte as verbruiker word beskerm. Besighede word dan self ook beskerm as hulle verbruikers is. So een besigheid kan ook 'n ander besigheid aangee as hulle byvoorbeeld by 'n verskaffer gekoop het en hulle as verbruiker se regte is nagekom. Dan kan besighede ook 'n goeie beeld kry as hulle verseker dat jou regte nie geskend word nie. En dit stel besighede in staat om dispute reg op te los. Onthou nou, die Nasionale Verbruikerskommissie werk saam met die wet op verbruikersbeskerming. So dis die positiewe impak van die wet op besighede. Die negatiewe impak is, boetes vir nie nakoming nie, kan baie hoog wees. Onthou mens weer eens, hier word met mense se veiligheid en gesondheid gewerk. Die personeel moet opgelei word, wat kan lei tot hoë kostes, want die personeel moet natuurlik nou ook almal weet, wat is die regte van die verbruikers. In die proses van inligting bekend maak, kan daar dalk vertroulike inligting beskikbaar raak vir mededingers. Dan moet foutiewe items vervang word as dit 6 maande na die aankoop voorkom. En natuurlik verhoog die administrasie, want daar is nou baie kontrakte wat vir die verbruikers moet gegee word en in 'n eenvoudige en verstaanbare taal. Dan moet besighede ook hulle inligtingstegnologie verbeter, omdat die kleinhandelaar meer gedetailleerde rekords moet hou van die interaksie met sy verbruikers. Omdat mense byvoorbeeld 6 maande na die tyd nog kan goed teruggee, moet daar dan hierdie inligting gehou word, wat is verkoop, wanneer is dit verkoop, ensovoorts. Dan het ons gesê, moet die dokumente vereenvoudig word, dis natuurlik 'n ekstra koste, want ons moet dit in 'n eenvoudige en verstaanbare taal ontvang. Dan het besighede natuurlik nou versekering nodig teen eise wat kliënte of verbruikers kan instel, en dit verhoog die risiko en hulle gaan 'n hoër premie betaal, veral as daar eise ingestel word teen die onderneming. En dan, bestuur van die verskaffingsketting van voorraadvlakke moet nou aangepas word, want foutiewe goedere moet binne 6 maande vervang word. So besighede moet nou baie meer voorraad aanhou en van 'n spesifieke produk, en as hulle die produk verkoop het, dan is hulle veronderstel om hom nog vir 6 maande beskikbaar te hê, as iemand dan die produk kom omruil. En dit het 'n groot impak op hulle voorraadvlakke en wat hulle stoor en hoe lank hulle dit moet stoor. So dis die nadele van die wet op verbruikersbeskerming. Die vragies ontleed die impak van die wet
as deel van 'n afdeling B vraag, dan kan jy natuurlik die voor- en die nadele skryf, of as deel van 'n lang vraag, evalueer die impak van die wet, evalueer of bespreek die impak van die wet. Goed, so nou kan ons ook doen die impak van die wet op besighede. Volgende gaan ons kyk na optrede wat as diskriminerend beskou word volgens die wet. En die eerste ding natuurlik is onbillike pryse vir dieselfde goedere en dienste. So ons word beskerm daarteen dat daar onbillike pryse gevra word. En dan, as hulle nie vir ons die inligting gee, of al die inligting wat mens nodig het, oor die produk of diens nie. Natuurlik, as jy kliënte anders behandel, gebaseer op hulle geslag of ouderdom of ras. En dan, as 'n mens een verbruikersgroep prioritiseer, wanneer jy bemarking doen of verkope doen. En dan natuurlik, as jy verskillende kwaliteit, goedere of dienste in verskillende gebiede verkoop. Optrede wat as diskriminerend beskou word volgens die wet. Volgende gaan ons doen strafmaatreëls of die gevolge vir die nie-nakoming van die wet. In die eerste plek, 'n kontrak kan ongeldig verklaar word of daar kan 'n boete of selfs direkte gevangenskap opgelê word as besighede nie die wet nakom nie. En dit sal natuurlik wees in ernstige gevalle waar mense beseer is of dood is. Dan kan hulle 'n boete of 'n gevangenisstraf van tot 10 jaar in die gesig staar. En dan kan daar audits uitgevoer word en hulle kan die besigheid boete gee of geheel en al ontbind as hulle vind dat die produkte of goedere of dienste gevaarlik is. En dan natuurlik moet die besigheid die verbruikers wat skade gelei het vergoed in ooreenstemming met die mate waarin hulle regtig oortree is. En ek sal nou aan die einde van die les vir jou wys van die enterprise en listeriose en wat so groot bedrag die ondernemings die verbruikers moet vergoed. So dit is dan natuurlik die strawwe of die gevolge as die onderneming nie die wet nakom nie. En nou gaan ons kyk na maniere hoe besighede wel die wet kan nakom. In die eerste plek, hulle moet al die pryse van die produkte op 'n uitverkoping byvoorbeeld bekend maak. En dan het ons 'n 5-dag afkoelperiode. Dit beteken, as jy iets koop, kan jy 5 dae na die tyd nog dit gaan terugneem en jy moet jou geld terug ontvang. So daar is 'n 5-dag afkoeltydperk en dis vir enige produk wat mens koop. 5 dae nadat jy dit gekoop het, as jy dit besluit intussen, jy het 'n fout gemaak, natuurlik ongebruik, moet jy die produk teruggee, dan kan jy jou geld terugkry. Dan moet hulle natuurlik ook voldoen aan die wetlike vereistes vir promosiekompetisies. So die wet omskryf baie mooi watse kompetisies kan mens hou en die reëls en die regulasies, en as hulle sulke kompetisies doen, dan moet hulle baie mooi volgens al die voorskrifte en regulasies van die wet bly. Hulle moet dan natuurlik ook opleiding gee aan hulle personeel, sodat almal weet wat is die verbruiker se regte. Omdat een van ons regte is die reg om te kla, kan hulle byvoorbeeld fasiliteite implementeer om klagtes te hanteer, byvoorbeeld houers vir voorstelle. Baie groter ondernemings het 'n hele kliënteafdeling of 'n customer service, soos wat ons dit noem, om byvoorbeeld klagtes te hanteer. Dan kan hulle die wet nakom deur seker te maak dat die goedere of dienste wat hulle aanbied gestandaardiseerd is en dieselfde gehalte het, sodat hulle nie klomp verskillende goed verkoop nie. Die besigheid se naam byvoorbeeld moet op al hulle dokumente, briefhoofde, fakture, kontrakte ensovoorts wees, sodat 'n mens as jy 'n probleem het kan sien waar het jy dit gekoop en hulle kan kontak. Bondeling van goedere en dienste moet verbruikers bevoordeel. Bondeling beteken jy koop byvoorbeeld 'n selfoon en jy kry 'n tablet, oorfone ensovoorts alles bymekaar. En hierdie tipe van bondeling moet so wees dat dit jou as verbruiker bevoordeel. En dan
moet die besigheid voldoen aan die vereistes oor die inligting op die etikette, verpakking ensovoorts. Byvoorbeeld op sigarette die waarskuwing wat sê dat rook gevaarlik is. So dis die maniere waar besighede aan die wet kan voldoen. Die vraagie was deel van 'n lang vraag, stel praktiese maniere voor waarop besighede aan die wet kan voldoen. So nou kan ons ook doen maniere hoe besighede die wette kan nakom. In die volgende deel van hierdie onderwerp gaan ons kyk in detail na elke reg wat ons as verbruikers het volgens die wet. Kom ons gaan kyk net bietjie. Die grootste onlangste saak waar verbruikers benadeel is natuurlik die saak gewees oor die Tiger Brands en so ons praat maar sommer van die Polonie en die listeriose siekte wat mense opgedoen het omdat hulle die produk gekoop het. En dit was 'n groot gevaar. Daar is mense wat dood is en wat baie siek geraak het as gevolg van hierdie siekte. En hulle het dit gaan navolg en hulle het dit spesifiek gekry by Enterprise in Polokwane, die produksiefasiliteit. En natuurlik, omdat ons as verbruikers nou hierdie regte het hulle al hierdie produkte herroep. En dit was van Maart 2018 af. En daar was 1027 mense het siek geword en daar was 58 in 'n 8-week periode. En dan was daar baie mense verder en nog langer wat siek geraak het en dit is 'n baie ernstige siekte soos ek gesê het, daar's mense dood van hierdie siekte. En dan het hulle gesê, hulle gaan nou hierdie produkte herroep en al hierdie besigheid mag ook nie hierdie produkte uitgevoer het nie. En nou kan jy sien, die Nasionale Verbruikerskommissie was in beheer van hierdie herroepproses. Natuurlik saam met die minister van Gesondheid. En natuurlik, soos ons gesê het, deel van ons regte is, die ondernemings wat dan produkte verkoop wat 'n mens siek maak, in hierdie geval, of dood veroorsaak het, moet dan die verbruiker vergoed, na mate hoe die skade wat jy gelei het, hoe ernstig dit was. En in hierdie geval, moes Tiger Brands tussen 100.000 en 3 miljoen rand vir gesinne betaal, waarvan mense oorlede is. En dan het ons nou reeds gesê, dit was in Polokwane, en soos ons gesê het, die hoeveelheid geld wat mens kry, of die grootte van die vergoeding wat jy kry, hang dan af van hoe groot was jou skade. En in hierdie geval het dit gewissel van byvoorbeeld die broodwinners van die gesin tot ongebore babas. En as dit sulke gevalle is waar mense oorlede is, dan sal natuurlik nou baie groter bedrag uitbetaal moet word. Ander produkte wat al herroep is in Suid-Afrika is byvoorbeeld die Pilchers geblikte vis wat herroep is. Dit kan ook natuurlik baie gevaarlik wees, selfs mense laat doodgaan as 'n mens geblikte kos eet wat nie meer veilig is nie. Op 'n stadium het hulle hierdie Pure Joy sap herroep omdat daar chemikalie was, skoonmaakchemikalie in die sap. En dit is ook herroep en baie interessant, hulle het op 'n stadium Dettol herroep en hulle sê hier, hy is herroep omdat hy nie 99% van die kieme doodmaak soos wat dit beloof op die verpakking nie. So mens kan sien hier op die verpakking, dit sê kills 99.9% of bacteria and viruses. En as jy die artikel gaan lees, dan sê hulle toetse gedoen en dit is nie so nie. En Dettol is toe herroep. So dit is net 'n paar interessante gevalle en produkte wat teruggeroep is in Suid-Afrika. In die volgende deel van die onderwerp sal ons dan nou kyk na al hierdie regte wat ons as verbruikers het volgens die Nasionale Verbruikersbeskermingswet en ons sal ook kyk na die lang vrae en ander vrae. Baie dankie, geniet jou dag.